Ek gesels met Janie Viljoen, sy is die direkteur by Baker Baines en julle is hierdie jaar 10 jaar oud nie waar nie? Ja, ons wel, is. Baie geluk. Dankie. Baie geluk kan ek Dankie. jou sê. Wat maak Baker Baines? So Baker Baines verkoop en implementeer sagte ware wat in alledaagse mensgemaakte goed gebruik word. Hierdie stel byvoorbeeld, die kameras, die gebou waarin ons is, die pad wat ek gery het hiernatoe, selfs die myn of die fabriek, was alles ontwerp, iemand moes dit gebou het en dit moet ook onderhou word. En lank terug was dit op papier met die hand gedoen, maar deesdae word dit alles op die rekenaar gedoen en dis waar ons inkom. So is dit nou voorbeelde? Dit is voorbeelde, ja, dis natuurlik voorbeelde. Ja, dit klink my dit is nou baie baie komplekse tegnologie en toerusting en sulke goeders wat 'n ou moet hê om dit te doen. Is dit so? Dit is nogal so, maar weet jy wat, konstruksie en bou en infrastruktuur is eintlik gekompliseerd, maar die tegnologie is regtig daar om dit makliker te maak vir mense. As ons dink aan van ons kliënte wat veral in COVID nogals moes aangepas het hoe hulle met mekaar werk, want jy kon nie net vinnig op terrein gewees het nie, het die cloud sagte ware hulle gehelp om met die professionele span reg oor Afrika te werk, soos datascape argitekte, hulle kon koördinasie doen en daar's HHO wat die Groenpunt koepel gebou het. Mens kan daai 3D-model maak en seker maak dat die ontwerp in die rekenaar gekommunikeer word en alles getoets word voor jy dit bou, sodat jy nie die komplikasies het as jy reeds in konstruksie is nie. Nou, maar as jy nou al hierdie toerusting en goeders het, dan moet dit seker verseker word? Natuurlik moet dit verseker word. Ons is verseker by King Price. Ons het 2 opleidingssentrums met high-spec rekenaars en gadgets soos 'n 3D-printer en 'n laserscanner. En ons gebruik dit nie net in die kantoor nie, die opleiding word by kliënte gedoen, in terrein gedoen. So versekering is baie belangrik. Ons het nie stories nodig vir goed wat nie vinnig vervang word nie. King Price is baie keer kom kuier hier by ons in die ateljee gebeur baie, maar gaan sy julle aanbeveel as 'n versekeraar? Ek sal hulle definitief aanbeveel. By Baker Baines gaan ons nogals uit ons pad uit om seker te maak dat ons ons kliënte se besigheid en uitdagings verstaan. En King Price het dieselfde tipe benadering. Hulle en ons makelaar het uit hulle pad uit gegaan om ons besigheid en ons benodighede te verstaan en nie net vir ons stock standard versekering gegee nie. Ja, en maar wat vir baie belangrik is met enige so tipe van diens is natuurlik dat jy met die telefoon kan gebruik en jy kan met 'n mens praat en hulle reageer daarop. Doen hulle daarom? Hulle het sommer saam met ons gekom vandag ook. So nee. Hulle, soos ek sê, bou ook daai band met ons en verstaan hoe ons ons toerusting in die veld gebruik en hoe ons ook dan met ons kliënte werk en hoekom ons al daai toerusting en gadgets nodig het. Dit gaan natuurlik dan nie net oor die oprigting van geboue en strukture en sulke goeders, maar mense gaan huur hierdie goed ook. Natuurlik. En nou, hoe kan julle nou help met daai ouens? So as mens dink aan 'n gebou of 'n projek, sê ek altyd dink van cradle to grave. As jy 'n kommersiële eiendombestuurder is, is jy dalk gelukkig as jy 'n pak ou papiere het met planne wat nie eens op datum is nie. En in 'n ideale wêreld het jy 'n 3D-model van dit, dis gelaserscan en al die inligting is daar op die rekenaar. Jy weet die area wat jou huurders het, jy weet waar die pype in die muur sit, wanneer jy die lugverkoeling moet vervang. So die sagte ware en die dienste gaan van die begin tot die einde reg deur die hele life cycle van die projek. Julle is hopeloos te slim vir my. Janie Viljoen, direkteur van Baker Baines. Dankie dat jy by ons het draai. Dis 'n groot plesier. Dankie Dawie. Lekker om saam met jou te kuier. Dis ongelooflik wat 'n rol sagte ware in ons lewens vandag speel, sonder dat mense dit eintlik besef.